Wie is ooit gereed om liefde te vind? Ek dink jy is dalk net bereid om jouself oop te maak. Want ek is nog nooit iemand wat geglo het daaraan dat twee helftes 'n volle een maak nie. Ek dink jy moet elkeen heel wees op jou eie voordat jy iemand anders gaan innooi om deel te wees van jou lewe. Ek voel ek is nou gereed om liefde te vind, want ek weet dit. Dis 'n gevoel wat ek kry, wat ek binne my is. Dis nie iets wat ek kan verduidelik nie. Dis iets wat ek weet. Ek is deur genoeg in my lewe om te besef en te weet wat ek is, wie ek is, myself aanvaar waar ek goed is en waar ek nie goed is nie. Maar ek weet vir 'n feit ek is reg om liefde te vind. Ek is reg om liefde te gee en liefde te ontvang. Ja, ek dink ek is al lank gereed seker om iemand te ontmoet en 'n mens raak maar besig met dit wat jy doen elke dag en is amper asof 'n mens daarvan vergeet. Maar hierdie is 'n goeie geleentheid om iemand te ontmoet. En so ek het maar die kans gevat met die geleentheid en met daai hoop maak dit jou ook meer reg om iemand te ontmoet. Die rede hoekom ek nou gereed is om liefde te vind, is my ouderdom, het min tyd oor. So ek moet nou kans vat en hopelik kry ek. Ek dink ek is nou gereed om liefde te vind, omdat ek nou op die regte ouderdom is. En ek dink ek weet wat ek nou soek in 'n verhouding. So ja, ek dink is die regte stadium, ja, tydperk waarna ek nou is om liefde te vind. Die eerste date vir my sal wees met 'n lekker glas wyn by 'n vuur en dan net rustig te gesels sonder al die kameras en goed. Want ons is nou hier so in die Kaap. So ag, ek hou van 'n wyntjie, so om hier so by 'n wynplaas 'n wynproe te gaan doen, 'n piknik te gaan hou. Ek dink dit is 'n lekker eerste date. Voel vry, julle. Ek glo nie in afsprake nie, glad nie. Ek glo nie jy moet 'n date night hê, 'n spesifieke date night hê, 'n spesifieke week van die aand nie. Glad nie. Dit werk nie vir my nie. Vir my gaan ingewing van die oomblik. Dis waarvan ek hou. Maak nie saak wat dit is nie. Dit hoef nie 'n kersligete te wees of lekker ete of niks nie. Dit gaan oor daai oomblik, daai tyd. En dis vir my belangrik. 'n Piknik agter op my bakkie op 'n lekker hoogtetjie of op 'n koppie en ja, sonsak te, ja, sit en dophou en net lekker te lê en gesels. Weet jy wat werk actually, wat ek nog altyd wou doen, is go-kart ry. Ek gaan jou nie laat wen nie.